Vandag praat ek oor die Keisa H 6140 klas 6 stroper. Die Keisa H 6140 stroper kom met een Keisa H 9 cursor 8,7 liter TR2 engine. Hy het een rated engine kilowatt van 240 en kry boorde te boost vir ontlaai en die boost druk hom op na 284 kilowatt. Hy het 85 mm liftcilinders wat jou gaan laat toelaat dat ons klas 6 machine vir jou 4.1 ton liftkapasiteit het. Net op die slik, so jy kan een redelike groter tafel handhaaf op jou stroper. As jy ook kyk na die 46se tank, die graantank is 10.570 liter kapasiteit en hy ontlaai 113 liter per seconde. Die uitlaai-auger is 7.2 meter lang en standaard saam met die machine op die punt van die uitlaai-auger kry jy die pivot-speld.